Ek sit vandag saam met 'n baie groot gatkruiper. Uiteindelik 'n boek geskryf, Fisies. Die Memoirs van 'n Gatkruiper. Hennie Greef, waaroor gaan hierdie boek? Dit gaan oor al die gate wat ek al ingekruip het. Soos byvoorbeeld, hoor ek, die goudtrein se tonnel. Dis korrek. So Hennie Greef is 'n geoloog. Ek het gestudeer aan Stellenbosch as 'n geoloog. Het ek op die myne gaan werk. Baie diep gegaan waar die klip baie warm is. En vir 10 jaar daar geswoeg en toe besluit, daar het ek my gekwalifiseer as 'n geotegniese ingenieur. En toe het ek in Lesotho gaan werk op die wateroordrag tonnels. Daar het ek nou tonnels gedoen, ordentlike siviele tonnels. Ja. En dit is nou vir die hele Lesotho, die Katse Dam. Dis die tonnels wat uit die Katse Dam uit tot in Suid-Afrika kom. 45 km van tonnel. Waarvoor word dit gebruik? Vir drinkwater. In Suid-Afrika? Ja. Okay. So omtrent 30 swembaddens per sekonde wat inkom. Yes, dis interessant. Interessant, né? En hierdie boek gaan oor al hierdie tonnels, maar dit is nie Korrek. net in Lesotho en Suid-Afrika nie, ook wêreldwyd. Dit gaan eintlik meer oor ek en Annabel se kuier die hele wêreld vol. Verskeie lande, veral Suid-Amerika en Suid-Korea, Taiwan, 14 verskillende lande wat ek ingekuier het. Die eerste hoofstuk gaan maar oor Lesotho, soort van 'n springplank vir my gewees om. Want daar het ek met internasionale mense begin meng wat my toe blootgestel het aan internasionale projekte en die res is geskiedenis. Eintlik moet ek vir jou verduidelik hoe ons op die woord gatkruiper gekom het. Ek is al van 2002 af besig met 'n nuusbrief. Toe ek oorsee gaan, toe verlang ek dan Afrikaans. En ek begin toe 'n nuusbrief, want daai tyd was dit chatrooms geweest, dit is nog in die vroeë dae, babadoeke van die internet. En toe het ek daar die mense ontmoet en ek het elke week 'n nuusbrief uitgestuur. En ek het die plekke genoem anderkant land en diskant land. En ek het op die webwerf gestig met die naam van Ons Dorp. En uit die nuusbrief uit het ek hierdie boek saamgestel. Dis En ongelooflik. toe ek hom wil publiseer, toe besluit ek ek gaan dit noem Anderkant Diskant Land. Toe sê Johan Stemmet van alle mense vir my, saam met my skool was. Hy sê vir my, daai boek gaan nie van die rakke afkom nie, jy moet vir hom 'n interessante titel kry. Dis so waar. En dit is Johan Stemmet. Toe Johan Stemmet van Noot vir Noot. Hy is een van die eerste ouens wat my boek gekoop het. O, en wat sê hy van die boek? Hy Interessant. geniet dit verskriklik. En die boek is ook in Engels. Hy is nee. ook in Engels. Hy het nou meer die Amerikaanse titel van Adventures of a Tunnel Rat, wat hulle in Vietnam gebruik het toe hulle daar oorlog gevoer het.